nou op die laaste hoofstuk van dit wat ons mekaar oor om te beweeg. Nou wie van julle voel dat jy is aan die beweeg? Is jy beweeg? Van julle sê ja, van julle sê nee. Wie van julle sal sê dat jy op die pad is? Jy is in die rigting op pad waarna toe jy wil wees. Stefan? Okay, as een. Twee. Okay, wie van julle sê julle is nie op die pad waar toe jy wil wees? Van julle sê nee, dan van julle sê ek is nie op die pad waarna toe jy wil wees. Ons gaan vanoggend gaan ons vir die laaste een van hierdie move aksie, wat julle nou, ons het oor baie bewegings gepraat en waar mens moet beweeg. Maar is daar 'n sekere beweging, vier bewegings waarna ons gaan kyk, hoe om te beweeg. Gaan ons vir die volgende paar weke dan nog kyk en ons gaan heel eers eens kyk na die liggaam. Hoe om te beweeg met die liggaam. En te sê ek beweeg is om te sê dat ek gedurig is op 'n pad. Nou hierdie pad waarop ek beweeg kan my of nader of verder van mense, skepping en God neem. En dit is die ding waar ons nou moet uitflieke. En dan baie mooi Afrikaans gesê, waartoe is ek op pad? Nou, die Bybel sê, Psalm 143 vers 8, sê hy, leer my die pad, of ons kan sê die rigting, leer my die pad, wat ek moet loop. Leer my die pad, Here, help my, want nou, ons wil beweeg, en van julle sê, julle beweeg, julle op die pad, maar daar is soveel faktore in my lewe, en dit wat rondom my gebeur, dat maak dat ek dink, ek is op die pad, of ek is besig om te beweeg, of ek is nie besig om te beweeg, maar daar is ek eintlik besig om te beweeg. Maar daar is soveel faktore, wat my mislei in hierdie lewe vandag. Dinge wat ons dink, dinge wat ons geskep het, dinge wat mense met ons praat, omstandighede wat maak dat ek in hierdie twistryd is rondom op die pad te wees. Die grootste ding om te onderskei waarna toe ek op pad is en watter rigting my lewe is, gaan my gebed. Gebed help my om werklik waar te kan onderskei watter rigting my lewe my heen vat. En die probleem is, wie van ons staan regte waar nog in vandag in ons besige skedule met God om te gesels om te sê, Here, waartoe moet ek op pad wees? Ding is, ons almal wil ergens heen gaan. Ons wil weet, ons het 'n toekoms, ons het 'n plek waarna toe ek kan gaan. Want niemand van ons, wat ek dink, op hierdie stadium, is ons op die mees onsekerste stadium van ons, nie net van ons huidige lewe nie, maar van die landsinne, en van die kerksinne, en van alles wat rondom my gebeur, is ons op die mees onsekerste plek, waar ons onsself kan bevind. En ek het gister 'n ding gelees, waar ons nou skryf oor die politiek, en hy sê,
Dit is om soos op 'n gekaapte vliegtuig jouself te bevind. Jy is op pad, maar jy weet nie waar na toe. En jy weet nie of jy lewendig gaan uitkom of nie. Maar ek wil sê, dit is nie net in die politiek. Ek wil sê, in baie gevalle is dit met my eie lewe, met my verhouding met God, met my verhouding met mense, met my verhouding met die skepping. Hoekom is hier goed so belangrik? Hier goed is belangrik, want dit bring ritme in my lewe om my aan die beweeg te bring waarna toe ek op pad is. En nou bevind ons onsself op hierdie onseker plek. En toe ek 'n jong mens was, en jy het al gehoor ek sê dit, is baie keer voel jy soos 'n verkleermannetjie. Maar nie net om 'n verkleermannetjie te wees, maar 'n verkleermannetjie op 'n skaatjieboks. Want jy weet nie op watter kleer jy moet wees vandag, môre of oormôre. En dit maak dat dit beïnvloed 'n paar aspekte in jou lewe. Dit beïnvloed jou spoed. Dit beïnvloed jou passie. En dit beïnvloed jou ritme. En God nooi ons vandag om te sê, ek loop jou om te beweeg in die regte rigting. En dit wat die Psalms skryf, hy sê, Here, leer my om hierdie rigting wat U vir my het, hierdie plan te kan omarm en na weer aan te gaan. Hoe kan ons hierdie rigting leer ken? Is deur die liefdes wat ons in ons lewens het. Dit waarvoor jy so lief is, is die rigting waarna toe jy gaan. Waarvoor is jy so lief? Ons het nou gesing, Here, dankie vir die liefde. Dankie vir die liefde wat my lei. Dankie vir die liefde. Maar is dit, die probleem is, ons glo een ding, maar ons doen 'n ander ding. Ons glo een ding, maar ons doen 'n ander ding. Ja, Here, ek is nie so lief. Woe! Net so lief. My liefde! Maar dan gaan kyk ons na jou lewe, en jy gaan kyk waaraan jy jou tyd spandeer en al hierdie dinge. Ek wys vir jou na my toe ook. En dan beweeg jy, waar lê jou rigting waarna toe jy beweeg? En dan hinkel jou hart na hierdie rigting toe. Maar dit wat jy wil, dit wat jy moet doen, jy weet jou hart, maar jou liggaam en alles gaan na hierdie kant toe. Nee, pastoor, ek sal nog uitkom. Halleluja. Maar so gaan jy aan in die lewe en dit gaan en dit werk net nie op. Wat, hier's verskillende rigtings waarin jy jouself bevind. En met al hierdie onsekerheid is al hierdie. En jy weet nie wie jy is nie, jy weet nie waar jy op pad is en jy weet nie wat om te doen nie. Want die liefde waarvoor jy in jou lewe is, is waarna toe jou hele rigting ingekry word. So ware liefde te kry is nie net 'n abstrakte denke of 'n sentimentele emosie soos wat ons dit so graag wil hê. Ware liefde is om dit te kry in die totale menswees. Wat is die totale menswees? Jesus het gekom en het gesê, ware liefde is in hierdie ding vasgevang, en hy lees dit in my paak daarvan in Markus 12 vers 10. Ware liefde is om lief te hê met liggaam, siel en geest. Die een kan nie sonder die ander een nou. En dit is hoekom ons hierdie probleem het in soos mense wat byvoorbeeld nie hulle lewe in orde kan kry nie, want die een dag voel hulle, ek is top of the world, en ek sal nooit dit vergeet nie. Toe ek nog 'n student was, het ek daarse in die professor se kerk gewerk, en ek was die tienerleier. En ek sal dit nooit vergeet nie. Dit was een woensdag
En ek die tieners het onder dit selfe gehad en ons het die tieners gedoen en dit was 'n fantastiese tyd. En ek kan nie onthou hoekom nie, maar die prof het daar aangekom en hy het daar omgekom, ek weet nie hoekom nie, maar hy was toe daar. En daar was 'n oukie saam met hom gewees, sy naam was Rudy gewees. Nou Rudy het die professor 'n pad neergestap, want Rudy het baie see gekry in die weermag. Rudy was 'n rekkie. So Rudy kon nie die lewe aanvaar soos wat dit was. Maar prof het met hom gewerk dag en nag. Letterlik. En daardie aand, daardie Woensdag aand, praat ek met Rudy en ek sê vir Rudy, hoe gaan dit met jou? En Rudy sê vir my, dit kan nie beter gaan nie. Dit gaan so goed. En hy noem nie goed. Die Here is op die troon. Die volgende oggend toe skiet hy homself. Wat het van? Daar was nie 'n eenheid van samewerking in totaliteit in sy lewe. En God nooi ons om in totaliteit hom te volg in rigting. En ons begin om te kyk vandag na die lig. Die liggaam kan nie afsonderlik funksioneer van die siel en die gees. Want jy sien dit werk soos seisoene. In 'n seisoen het jy 'n somer nodig, maar voor jy 'n somer het, het jy 'n winter nodig. En voor jy 'n winter het, moet daar herfs wees. En voordat daar herfs is, daar lente. Die een kan nie sonder die ander funksioneer. En daar nooi God, en ja, daar sit jy vandag, ja, bestoe, jy moet met die jong mense praat, dit is al aan. My liggaam wil nie meer, het gaan nie oor die gesondheid van die liggaam nie, het gaan oor om jou liggaam in gewilligheid te sit, om in eenheid saam te werk, waarna toe God ons geroep het, om in beweging te kom, het help nie, my gees is gewillig, maar my liggaam wil by die huis bly. Of, het help nie my gees wil by die huis bly, maar my liggaam is gewillig. So hier sit jy, en jy sê dit net in dooie lyk. Jy is hier, maar jy is nie hier nie. So waarna toe roep God ons? Hy roep ons om ons liggaam in beskikking te stel, om werklik waar, maak nie saak hoe jou gesondheid, hoe jou ouderdom, of hoe jy lyk nie, maar om te sê, jy, hier is my liggaam. Kom ek sê dit so, ons weet God is gees, ons weet God woon in ons, ons het dit nou soveel geleer, maar die liggaam is waarna toe God ons geroep het, om in kontak met die wêreld te kan wees. Sonder 'n liggaam sou jy vandag 'n alien gewees het. God het die liggaam al gestel sodat jy fisies soos hierdie stoel kan ervaar en beleef en aanraak. So God roep jou om dit wat jy is in jou liggaam te weerspeel aan die ander liggame, as ek dit so kan stel, wat in hierdie wêreld rondbeweeg. Want een spook sal nie iemand kan beïnvloed om by God uit te kom nie. Met alle respek gesê. As iemand een spook sien, wat gaan hy doen? Weggaat. Maar God het een smile, een oog, een hand, een voet geroep om een verskil te maak. Ongeag hoe groot of hoe groot. So ek stel my liggaam in as deel van die rigting waarna toe ek moet beweeg. So eerste ding, of jy nou op pad is en of jy nie weet waar toe jy op pad is nie, of jy is nie op spoed nie of wat ook al, is die eerste plek wat jy moet doen is om te sê, ek stel my liggaam tot beskikking,
sodat God dit kan gebruik om in die hurkening te beweeg. En God sal die spoed daar sit, God sal die hurkening daar sit, maar ek moet dit soek. En die grootste offer rondom dit, wil ek nou nie afsluit, is dit wat Jesus gedoen het. Jesus het sy liggaam gegee as deel van God se plan. Sonder 'n liggaam sou Jesus nie die offer wat ons vandag gaan vier nie, sou hy dit nie kon gedoen het nie. So die hoogste offer wat God gedoen het vir ons as mense, is om in liggaam na hierdie wêreld toe te kom, en in liggaam te sterf, sodat ek en jy kan lewe. Hoeveel te meer moet ons in ons liggaam beskikbaar stel om in beweging te kom, om in God se plan te beweeg. So ek wil jou vandag uitnooi met hierdie boodskap. So om te sê, Here, in die eerste beweging van die vuur, stel ek my liggaam tot beskikking van U eer. En dit behels, hier kom die ding nou, ongeag die ouderdom, ongeag hoe groot jy is, hoe klein jy is, of hoe vinnig jy is, of hoe stadig jy is. En dit is wat Paulus genoem het, en bedoel het om te sê, jou liggaam is die tempel van die Heilige Gees. Jou liggaam moet jy dus oppas, sodat dit tot eer van God gebruik kan word. So ons het 'n taak om na ons liggame om te sien. Nie om dit te probeer verander, sodat jy in die vorm van die wêreld se denke inpas. Maar jy moet dit inpas by die vorm waarna toe God jou geroep het. Dit beteken, jy moet hom gesonde, jy moet hom in tyd, en jy moet hom gebruik. Nie tot jou eer nie, maar tot God se eer. So as jy 'n bodybuilder wil wees, gebruik dit om tot eer van God se naam. As jy wil 'n atleet wees, gebruik dit tot God se eer. As jy wil dit gebruik vir iets anders te waan, ek nou nie kan dink nie, maar jy daar kan dink, gebruik dit tot eer van God se naam. So stel dus, en dis hoekom, ek kan nie kan daar waar staan nie, wat die, Paulus kom en hy sê, ons moet ons liggame offer. Soos wat Jesus sy liggaam geoffer het. Hy hoef nie. Maar hy. Dis wat die beweging vir ons sal gebeur. Daarom wil ek jou vanmôre uitnooi. Wanneer ons by hierdie dagmaal gaan staan, wanneer dit gebeur, te sê, Here, dankie vir die liggaamsoffer wat jy vir my gedoen het. Gee ek my liggaam as 'n offer om in die plan van God in te pas. Heere, baie dankie dat jy ons roep in beweging vandag te sê, Heere, sodat Jesus sy liggaam vir ons gegee het om gekruisig en geslaan al die verskriklike goed wat Jesus neergegaan het. Loop hy ons om ons liggaam te gee in beweging in diens van God. Wil ek vir elkeen bid vandag, Heere, dat U ons sal help om ons self te offer en totale harmonie te beweeg sodat ons op die pad kan wees in die rigting waartoe U ons roep. Ek sê vir U baie dankie.